Goeiedag, geliefdes. Ek is so dankbaar dat julle vanoggend hier is om saam met ons te wees. Mag hierdie week vir elke een van julle 'n week wees waar jy jou geloof in God kan versterk, selfs wanneer die pad nie duidelik is nie. Onthou, ons geloof is nie afhanklik van wat ons verstaan nie, maar van wie God is en wat hy vir ons beloof het. Mag hierdie oomblik van refleksie jou herinner om te vertrou op God se plan. Al sien ons nie altyd die volle prentjie nie. Kom ons begin vandag met oop harte om te ontvang wat God vir ons wil sê. Geliefde, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u onmeetbare liefde en vir die seën van 'n nuwe week. Ons vra dat u ons sal lei en ons geloof sal versterk. Help ons om op u te vertrou, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie, en om ons lewe, hele lewe, in gehoorsaamheid aan u te leef. In Jesus se naam bid ons. Amen. Geliefdes, kom ons kry ons skriflesing vir hierdie week uit die boek van Hebreërs, hoofstuk 11, vers 1. En dit lees soos volg. In die geloof is die vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is die woord van God. En dit bring ons na ons tema vir die week, wat soos volg lees. Geloof, vertrou op God se plan, selfs wanneer die antwoorde nie duidelik is nie. Geliefdes, kom ons kyk na die hoofstuk in die vers wat ons nou net gelees het. Geloof is nie net 'n emosie of geloof in wat ons kan sien nie. Dit is om te vertrou op die beloftes van God, selfs wanneer die antwoorde nie duidelik is nie. In ons lewens kom daar dikwels tye wanneer ons onseker is, wanneer ons nie alles verstaan nie, en wanneer dit voel asof die pad vorentoe nie duidelik is nie. Maar die Bybel leer ons, dat ons nie op ons eie begrip kan staatmaak nie, maar op die oneindige wysheid van God. In die boek wat ons nou net gelees het, Hebreërs, leer ons dat geloof 'n vaste vertroue is in wat ons nie kan sien nie. Dit beteken dat ons nie altyd die volledige prentjie sal verstaan nie, maar ons weet dat God die prentjie het. Hy het die antwoorde, selfs al is ons nie in staat om dit alles te sien of te verstaan nie. As ons die pad van geloof volg, is daar sekere dinge wat ons nie sal verstaan nie, maar ons weet een ding: God is in beheer en hy sal ons lei, net soos Abraham wat God gehoorsaam het, al het hy nie al die antwoorde gehad het nie. Moet ons ons geloof in God stel en weet dat hy alles in sy hande het. Geliefdes, kom ons kry ons gedagte vir die week, wat soos volg lees. Geloof is om die pad te stap, selfs wanneer jy nie die hele pad kan sien nie, omdat jy weet dat God die pad vir jou voorberei. Kom ons bid saam aan die einde van ons motivering van die week. Liewe Vader, help ons om in alles op U te vertrou. Al verstaan ons nie alles nie, mag ons geloof vir U groei, wetende dat U die antwoorde het, selfs al sien ons dit nie dadelik nie. Lei ons in gehoorsaamheid aan U wil en gebruik ons om ander te inspireer deur ons vertroue in U. In Jesus se naam bid ons. Amen.